Maar ek wil hê ons moet gaan kyk wat sê die skrif. My vriend, dit is belangrik dat ek en u identiteit kry in die skrif. Want weet jy wat is ons besig om te doen? Christene, pragtige kindertjies van liewe Jesus, wedergebore Christene, soos wat die Afrikaner sê, groot Christene. Weet jy wat is ons besig om te doen? Ons is besig om ons eersgebore reg te verkoop vir 'n pot lensiesop. En die geskiedenis is besig om homself te herhaal, omdat ons onkundig is en ons hoor nie, lees nie, verstaan nie wat die skrif sê nie. Nou ek wil hê ons moet net so vlugtig so bietjie in die skrif gaan kyk. Ek gaan nie in verskriklike diepte hierdie ding behandel nie, maar ek wil hê ons moet in die skrif gaan kyk, wat sê die skrif vir ons? Want die skrif gee ons identiteit. As jy Jesus Christus erken as jou saligmaker, jy dien hom, dan gee hy jou identiteit. Wie is jy? Wat het met jou gebeur en hoekom het dit met jou gebeur? Moenie jou eersgebore reg weggee as gevolg van vals lering wat uit ander lande uitkom. Die skrif is daar vir my en jou om te ondersoek. Die Heilige Gees is daar vir jou en my sodat ons gelei kan word. En hy openbaar sy woord aan ons. Dis baie belangrik. Nou, ek het 'n boek geskryf en die boek se naam is Sal die ware Israel asseblief opstaan. En wat ek vandag met jou wil deel in hierdie kort tydjie wat ek met jou hierso sit, is 'n uittreksel vanuit hierdie boek uit. Laat jy kan sien wie jy is. OK? Dit is tyd dat die ekklesia, dat ek en jy, laat ons wakker word. Ons het die leuen gesluk oor al die jare. Hoek, line en sinker het ons die leuen gesluk. En ons het 'n ander volk, ons het 'n ander mens gaan reggee wat eintlik na ons toe gekom het. En ons as Christene moet aan die agterspeen suig, want ons het die Jode altyd opgelig. Nou ek het my geheim nou al so 'n bietjie weggegee, maar ek wil jou nou invat en ek wil jou in die skrif invat, laat deur middel van hierdie video ek jou kan identiteit gee en dat Christus jou kan vrymaak.